Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 2, die groot lotsbesluit in die eindtyd vir 1 tot 7 April. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 14 en 15. In die nuwe lewende vertaling lees het soos volg. En kyk, ek het 'n wit wolk gesien. Op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'N ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit. Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp. Openbaring 14 vers 14 en 15. Ek lees weer. En kyk, ek het 'n wit wolk gesien en op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'N ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit. Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp. Openbaring 14 vers 14 en 15. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, ons het weer 'n groot voorreg om saam te kom, die woord open en daaruit te leer. Ons bid die Here asseblief. Gee ons insig in vandag se les. Skryf die woord op ons hart, Heer, sodat ons dit met ander kan deel. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking van vandag se les. Ons het weer vir leraar Kerk Baxter staan met ons. Leraar, baie welkom en baie dankie. Is 'n voorreg. Ons is by Donderdag, 6 April vandag. Elke saadsoort bring 'n oes voort. Elke saadsoort bring 'n oes voort. In Openbaring 14 lees 'n mens van twee oeste. Die oes wat die goue graan oplewer, versin 'n beeld die regverdige. Daarinteen lewer die ander oes die druiwetrosse op. Daardie bloedrooi vruggies bestem vir vertrapping in die parskyp. Dit is die goddelose. Dit wil sê diegene wat gedoem is. Beide oeste is ryp. Elke saadkorreltjie het opgekom en vrug afgewerp. Die les vra ons om kyk na Openbaring 14 vers 17 tot 20 en dan vra dit waarna verwys die uitdrukking die groot parskyp van die grimmigheid van God in die Afrikaanse Bybel en dan sê ons ook kyk na Openbaring 14 vers 10 en hoofstukke 15 vers 1 en hoofstukke 16 vers 1. So Openbaring 14 vers 17 tot 20 lees soos volg. En 'n ander engel het uitgekom uit die tempel wat in die hemel is en hy het ook 'n skerp sekel gehad. En 'n ander engel wat mag oor die vuur gehad het, het uit die altaar uitgekom en met 'n groot stem geroep na hom wat die skerp sekel het en gesê, slaan jou skerp sekel in en samel die trosse van die wynstok van die aarde in, want sy druiwe het ryp geword. En die engel het sy sekel oor die aarde laat gaan en die wingerdstok van die aarde afgeoes en het gegooi in die groot parskyp van die grimmigheid van God en die parskyp is buitekant die stad getrap. En bloed het uit die parskyp gekom tot aan die toom van die perde, 200 myl ver. En dan sê ons moet natuurlik ook nou kyk na Openbaring 14 vers 10 wat sê, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God wat ongemeng ingeskenk is in die beker van sy toren en hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. En dan hoofstuk 15 vers 1 van Openbaring en ek het 'n ander teken in die middel, en ek het 'n ander teken in die hemel gesien, groot en wonderlik, sewe engele met die sewe laaste pla, want daarmee is die grimmigheid van God volëindig, en dan hoofstuk 16 vers 1, en ek het 'n groot stem uit die tempel aan die sewe engele hoor sê, gaan gooi die skale van die grimmigheid van God op die aarde uit. So die vraag hierso is, waarna verwys die uitdrukking die groot parskyp van die grimmigheid van God? Lera? Ok, wat ek hier so geskryf is, oordeel word nou volbring. Ok, daar's twee type saad, daar's goeie saad en daar's onkruid. Nou wanneer jy die saad ingeoes het, jy kan net die onkruid brand, want anders te gaan die onkruid meer en meer en oorvat. Jy moet ontsla van dit raak. Ok, so die oes tot die lewe, en dan is daar die straf tot die dood. In watse oes gaan jy wees? Wil jy goeie saad wees, of wil jy onkruid wees?
Wat skrikwekkend hierso is, leraar, die lesie sê hierso, neem in ag, dat een liefdevolle God reeds alles in sy vermoë gedoen het om die mensdom van ewige ondergang te red. Daar is niks wat die Here verder kan doen nie. Christus was sonder sonde, soos ons lees in 2 Korintiërs 5 vers 21 in die Nuwe Afrikaanse Bybel. Maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons, deur ons eenheid met Christus, deur God vrygespreek kan word. Wat meer kon die Here vir ons gedoen het? En tot die gevolgtrekking bring het ons dan, hier het ons die dringende profetiese waarskuwing wat Openbaring 14 deurgee, dat elke saadjie, en ek praat van vandag, reeds opgekom het, en nou die vrug van sy of haar ewige lot bestemming bepaal. En een mens beseft dit nie. Beide die graan en die druiwe is reeds ryp. Kyk na die wêreld. Voor die ganse heelal word die ware beeld van God se oorblysel tentoongestel, dat God die vergestalging van genade, barmhartigheid, medelee en liefde is. Daarenteen die kinders van Satan. Ons sien vandag in die wêreld die vrugte wat hulle dra. Gierigheid, welis, jaloesie, haat. So die een groep openbaar die karakter van Jesus, nou vandag reeds ons sien dit. En die ander groep openbaar die karakter van Satan, en is so duidelik, die oes is ryp. Absoluut. Die vraag aan die einde van die dag, hoe goed kan jy tussen goed en kwaad onderskei? Waarom is dit so belangrik vir die gelowige? Nou verhaal ons moet kyk na Hebreërs 5 vers 14, leraar sal ek hom lees? Ja. Dit sê, maar vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestesvermoëns besit, deur die gewoonte geoefen, om goed van kwaad te onderskei. So weer eens die vraag is, hoe kan jy tussen goed en kwaad onderskei? Waarom is dit so belangrik vir die gelowige? En Hebreërs 5 vers 14 antwoord dit baie mooi, nee? Yes. Dis, David, ek vind dis soos 'n wolk wat oor jou kom, wanneer jy met wereldse dinge meng. Jy kan nie precies sien wat aangaan nie, ok? Jy kan nie onderskei tussen goed en kwaad nie. Jy dink jy kan, of jy skuif altyd die lyn na die area toe, wat vir jou goed is. So ons het nodig om te luister ten volle vir die Heilige Gees, wat vir jou sê, daai gaan jou niks baat nie. Om terug te kom, wat ek 'n bietjie in een van die ander dae gebid het, dat Eva het die vrug gesien en gesien dat het goed was, maar dit was nie goed vir haar nie. Ja. Okay? En ons dink, wereldse dinge is goed vir ons, maar daar is die vervalsing. Ja, soos wat ons lees in Spreuke iewers, waar het sê, daar is 'n weg wat vir die mens reg lyk, maar die wee is die wee van die dood. Dit is so waar. En die pragtige gedeelte in Hebreërs 5 vers 14, wat vir ons sê, hoe dit gaan gebeur, sê maar, vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestesvermoëns besit, deur die gewoonte geoefen. Ons moet nou reeds, daardie klein oefening wat ons in die lewe ervaar, gebruik om die regte besluite te maak, sodat ons die groot besluite aan die einde van die dag kan maak. Absoluut. Sal Here vir ons asseblief afsluit met gebed. Onse Vader Here, baie dankie dat U vir ons ten volle kan help om weg te doen met sonde. Here, lei ons. Daar is baie verslawing, daar is baie verskillende dinge. Mense by die werk maak ons mal en dan kom ons huis toe, dan is dit 'n verslawing om ons te kalmeer of wat te kan. Here, U kan ons help deur alle dinge. Lei ons. Amen. Amen. Baie dankie leraar en baie dankie julle weer vandag sal ons ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.